Goeiedag almal, ek is Mani van Bloemfontein. Dis vandag maandag, die 21ste April 2025. Ons doen vandag net 'n blitsbulletin en ons hoofopskrif sê 72-jarige man vermoor en beroof in Somerset Wes. Die nuushoofdtrekke vir vandag lyk so: verskeie sterf in ongelukke in Paastyd. 72-jarige man vermoor en beroof in Somerset Wes. Hof ken R850.000 aan man toe wat aangehou is en onskuldig bevind is. 47 jaar tronkstraf vir batterydief by selfoontorings. Bokdames bewys 'n punt. Zverev wen weer 'n titel in tennis. Skole rugby uitslaa van die Paasnaweek. Skokgolf was Woensdag deur Somerset Wes gestuur na die moord op 'n 72-jarige sakeman van hierdie dorp. Die huis het afgebrand en daarna is sy lijk opgespoor. Jack van der Spy het al die jare alleen in hierdie huis gewoon. Die moordenaars het na die daad die huis leeggedra en verskeie besittings is verkoop aan 'n plaaslike pandjieswinkel. Die polisie berig dat twee mense, 'n 44-jarige man en 'n 36-jarige vrou, weens die gebeure aangehou word vir ondervraging omdat hulle in besit van die gesteelde voertuig wat 'n opsporingseenheid inheid betrap is, asook met verskeie van die gesteelde artikels. Die beskuldigdes sal eersdag in die hof in Parel verskyn. Die brandweerdienste is Woensdag ingelig oor 'n brand in Louis Trichardt-straat. Dit het sowat 3 ure geneem om hierdie brand in bedwang te bring. Dis toe wat die lijk van die eienaar opgespoor is. Die lijk was onherkenbaar verbrand en DNS-toetse het die identiteit van die man bewys. Skok het geheers onder familielede en die gemeenskap nadat hulle verneem het Jack was eers vermoor en toe die huis aan die brand gesteek was. Begrafnisreëlings is nog nie bekend gemaak nie. Baie sterkte vir hierdie familielede. Dit was die Paasnaweek, tragies in Mpumalanga. 18 mense het met hulle lewens geboet as gevolg van ongelukke in hierdie provinsie. Op die N4 in Machadodorp se omgewing is 6 mense dood in 'n ongeluk. Naby Middelburg is 13 mense beseer en 2 mense is oorlede nadat die taxibestuurder beheer oor sy voertuig verloor het. Die taxi het toe gerol. Naby Bethel is nog 3 mense dood in 'n taxi wat met 'n vol vragtrok gebots het. Die res van die beseerders is na plaaslike hospitaal vervoer. Die verkeersdienste maan die mense om meer aandagtigheid aan die dag te lê, veral nou dat dit Paasnaweek is. Die mense wat bestuur moet ook verkeersreëls nakom as hulle bestuur en spoed moet ook dienooreenkomstig op die pad verminder word, veral waar sig nie so goed is nie. Die wetstoepassers het ook gemeld dat hulle meer as 100 motoriste vir die bestuur van 'n onder die invloed van alkohol in hegtenis geneem het. Ook is meer as 13.000 voertuie van die pad afgetrek om te toets of hulle wel padwaardig is. Trokke is ook nie gespaar nie en 5.000 trokke moes na die weegbrug gaan om te kyk of hulle wel onder die toegelate gewig geopereer het. 'n Potchefstroomse man het R850.000 ontvang van die staat omdat hy vir 5 maande wederregtelik aangehou is. Die Hooggeregshof van Mahikeng het die bevel teen die minister van polisie uitgereik. Dit volg nadat die beskuldigde op pad na sy huis was toe 'n polisiebeampte hom voorgekeer het en geboei het. Volgens die polisie was hy aangekla vir gewapende roof en die besit van onwettige wapen en ammunisie sonder 'n geldige lisensie. Hy is onder slegte toestande in 'n aanhoudingssel aangehou volgens hom. Die saak het uiteindelik voor die hof gekom waarop hy onskuldig bevind is deur die hof wat hom nie met die misdaad kon verbind het nie. Dis toedat hy 'n eis teen die staat ingestel het. Die beskuldigde het ook in die hof genoem dat sy meisie swanger was en dat sy intussen 'n miskram gehad het as gevolg van die gebeure waarin die beskuldigde hom bevind het. Die hof het toe R850.000 plus rente aan hom toegestaan en die minister van polisie moet die beskuldigde sy regsonkoste ook betaal. Die afgelope tyd in die Noord-Kaap is verskeie selfoontorings se dierbatterye gesteel en die polisie het alle leidrade opgevolg. 'n Man is gevang en voor die hof gebring. Die plaaslike streekhof in Kimberley het geen genade betoon en 'n ewige vonnis van 47 jaar tronkstraf is vir hierdie oortreding opgelê. Die diefstalle het in die Danielskuil omgewing plaasgevind vanaf 2018 tot 2019. Shepard Ushi, wat 39 jaar oud is met verskeie van hierdie diefstalle verbind en is toe agter tralies geplaas. Hy is in Gauteng opgespoor. Ook is tydens sy aanhouding tydperk uitgevind hy is onwettig hier in die land, deurdat hy nie op die wettige manier die landse grense binnengekom het nie. Die Noord-Kaapse polisiekommissaris het die ondersoekspan geloof vir hierdie harde werk wat hulle gedoen het
om die beskuldigde aan die pen te laat ry. Verder het hy ook gesê, mense wat verdagte optrede van ander mense sien, moet die stopmisdaadnommer by 08600 10 skakel. Alle oproepe sal vertroulik hanteer word. Die Suid-Afrikaanse vroue boksspan het gewys dat hulle wel 'n span is om mee rekening te hou. Die toets wat Saterdag plaasgevind het teen Spanje het sommer van die begin af gewys dat die vroue in groen se afrigting vrugte afgewerp het. 5-3 is in die eerste helfte gedruk, wat die telling op 31-5 in die guns van die bokdames gelaat het. Die bokke het gedurende die wedstryd die meeste balbesit gehad en verskeie rolmaalbewegings het gevolg. In die geheel gesien het die bokdames baie verbeter op vorige wedstryde wat hulle se span saam gespeel het. Swys de Bruin, die span se spanafrigter, kan gerus 'n goeie woordjie kry vir die afrigtingstaktiek wat hy hier by die span ingebring het. Telke male wat die bokdames die bal gekry het hulle dryfbewegings begin en dan het 'n speler met die bal weggebreek en oorgeval vir 'n 3. Die eindtelling weerspieël dit wat in die bokwedstryd gebeur het. Die finale telling was wel verdien vir die bokke, se 48 teen die 26 van die Spanjaarde. Die tweede helfte van die wedstryd het die Spaanse nasionale span teruggekom met meer vuur en gewys. Hulle moenie sommer afgeskryf word nie. Beide spanne het goeie rugby opgedis voor 'n betreklike groot skare en ondersteuners van beide toetspanne was daarom hulle spanne aan te moedig. Die nuwe borg het ook mooi gebruik. Op die trui aan die voorkant was die FNB die hoofborg van die Springbokke en aan die agterkant Pick n Pay. Die Stormer was die gasheer van die span van Connacht en soos gewoonlik het die manne met die streeptruie weer goed van hulle taak gekwyt en rugby is opgedis wat die skare op hulle voete gehad het en weliswaar lekker hardloop rugby is tentoongestel soos ons die manne van die Kaap ken. 'n Goeie wen is verseker vir die Stormers met 34 punte teen 29 van Connacht. Die Stormers se afrigters kan tevrede voel met hulle spanne se durf waarmee hulle volgehou het tot aan die einde van die wedstryd. Munster was die gasheer vir die Blou Bulle gewees. Die wedstryd was sommer van die staanspoor af hard en verskeie strafskoppe is toegeken, maar die eindtelling was steeds laag vir beide spanne. Die besoekers het weggestap met 'n wen wat insluit 16 punte vir die Bulle en 13 punte vir Munster. Hoewel die totale punte aangeteken was, nie baie was nie, is rugby van hoogstaande gehalte deur beide spanne opgelewer. Die Bulle het met 4 ligapunte weggestap omdat hulle gewen het, maar nie 4-3 kon aanteken nie. Die Leeu's was die gasheer vir Benetton in Johannesburg. Hulle het alles ingesit, maar die tyd was te min op die oorlosie om deur te druk om die manne van Benetton in te haal en sodoende wen op eie bodem te bewerkstellig. Die Leeu's het geëindig op 31 en Benetton het 42 punte opgestapel, wat 'n bonuspunt ingesluit het vir 'n wen met 4-3 of meer. Baie geluk aan hierdie wenspanne. Tennis. Alexander Zverev, 'n tennisspeler van Duitsland, het Sondag op sy verjaarsdag verseker dat hy Ben Shelton van die VS sal wen met 'n telling van 6-2 en 6-4. Zverev is derde keer vir hierdie toernooi gewees. Hy het nou die titel die derde keer verower. Hy het genoem dat die toestande ideaal vir hom was, sodat hy net sy beste in hierdie wedstryd kon lewer. Aan 'n ander toernooi in Stuttgart Ope het Jelena Ostapenko van Letland die Rus Ekaterina Alexandrova gewen met 6-4 en 6-4. Ostapenko sal nou in die finaal teen Aryna Sabalenka van Belarus te staan kom. Aryna het met die Italiaanse ster Yasmin Paolini afgereken deur haar te wen met 7-5 en 6-4. Skole rugby vir die naweek. Goeie rugby is op King Edward School se paastoernooi gespeel. Affies het Noordheuwel gewen met 'n totaal van 45 teenoor 27. Kes het vir Rondebosch High School gewen met 'n klein telling van 20 teenoor 17. JP het vir Selborne gewen met 38 punte teenoor 17. Northwood het vir Pearson High School gewen met 61 teenoor 26. Queen's College het Parktown Boys afgeransel met 'n totaal van 47 teenoor 15. Hudson High het Eldorraine getroof met 32 teenoor 26. Westville Boys High het Dr. E.G. Jansen gemaklik gewen met 36 teenoor 5. Kearsney het met Sail College klaar gespeel met 'n totaal van 34 teenoor 13. Hoërskool Diamantveld het Welkom Gimnasium plat gehardloop om te wen met 50 teenoor 33. Advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Dian of Susan by 082-390-339 kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek lyk so: Messina 1932, Polokwane 1626, Lephalale 1731, Mbombela 1431, Mahikeng 1526, Pretoria
1525, Johannesburg 1727, Ermelo 1124, Richards Bay 1824, Pietermaritzburg 1321, Durban 1923, Port St. John's 1822, Bethlehem 1221, Bloemfontein 1133, Allewal Noord 1122, Welkom 1525, Vryburg 1524, Kimberley 1425, Appington 1830, Prieska 1423, Springbok 1625, Karasburg 1929, Keetmanshoop 1932, Mariental 2131, Alexanderbaai 16 en 18, Brandvlei 17 en 24, Loederitsbaai 1722, Vredendal 1828, Kaapstad 16 en 18, Sutherland 10 en 17, George 15 en 16, Jeffreys Bay 16 en 17, Cabarra 16 en 18, Graafrenet 12 en 17, Oos-London 16 en 17, De Aar 13 grade Celsius in die oggend, 22 grade Celsius in die middag. Ons markte vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R18.71 teenoor die Amerikaanse dollar, die Australiese dollar kos R12, die prys van die euro is R21.38, die pond kos R25.02, die yen kos 13 sent, die prys van silwer is $32.30 Amerikaanse sent per fyn ons, die prys van goud is $3,315 ook per fyn ons, die prys van Brent olie is $67.88 Amerikaanse sent per vat. En dan ons gedagte vir die dag: die lewe is soveel beter as jy lag, en is ook goed vir stresvlakke op hierdie maandag. Geniet hierdie dag. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne, en onthou om te subscribe. 'n aangename maandag word vir julle toegewens.